Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons kuier nou met Frikkie van Loggenberg van IFSA. Hy is die hoof van beleggingsstrategie en hy het voerende beampte daar. En ons gesels vanmôre spesifiek oor die verkiesing en die reaksie van die markte. Goeiemôre Frikkie. Môre Pierre, môre Jane. Lekker om jou by ons te hê. Ja nee, dubbel laagie vanmôre is lekker vars. Is cool nê. Ja, truitjie tyd. Maar Frikkie, kom ons praat 'n bietjie oor die reaksie van die markte. Ons praat oor koalisiegesprekke. Ons het nou in die koerantbespreking ook verwys na koalisiegesprekke wat niemand presies seker is wat gaan aan en waar lê die ding en wat se kant nie. Hoe affekteer dit die markte? Baie emosie Pierre, baie emosie. Ek moet eerlik wees, die laaste 2 weke dink ek was Suid-Afrika die meeste voorgebid in 'n baie baie lang tyd. Ja. So ek verneem dinge gaan in die regte rigting ingaan. Maar op die punt in tyd lyk dit vir my asof daar nou 'n staat van nasionale eenigheid wat ook al dit nou beteken. Is nou die voorloper van wat nou gaan gebeur. So dit in prinsiep gee vir ons 'n baie goeie indikasie dat as almal saam om die tafel kan sit en almal begin na 'n sekere punt toe beweeg wat alles goed is vir die land, sal dit kan werk. Ja. Maar aan die ander kant moet die ver links en ver regs en al die ekstreme partye moet van hulle dinge moet hulle nou laat vaar. Mens weet nie of dit nou gaan gebeur nie. Nou met al hierdie emosie, dink 'n mens by jouself die markte moet nou op en af spring, wat glad nie die geval is nie. Nee, glad nie. Die laaste 2 weke het die mark negatief beweeg ja met 2%. So met wat vir my sê dat hierdie korttermyn geraas wat nou oor die politiek gaan, regtig net so min impak het op ons ekonomie, of laat ek so nie ekonomie nie op die markte homself. So die markte het klaar die negatiewe sentiment ingeprys. Kyk na ons geldeenheid wat versterk het oor die tydperk. En is nie omdat almal positief is oor wat in Suid-Afrika gebeur nie, dit is oor internasionale ekonomiese data wat uitgekom het wat die rand verswak. So ons moet na die groter prentjie kyk. Jy sê dit is, jy weet, 'n tydelike gebeurtenis nou en ek dink soos jy sê ons almal kyk nou vas in hierdie 2 weke en wat nou gebeur, maar moet ons verder kyk as ons kyk na beleggings? Definitief. Ek dink dit is een van die grootste gedeeltes as dit kom by beleggingsbeplanning is om relatief te wees. Ons moenie vaskyk teen hierdie spesifieke gebeurtenis nie. Ek meen ons het 'n tydjie terug het ons die bankkrisis in Amerika gehad. Ons het COVID-19 wat 'n groot impak gehad het op die beurs, op die plaaslike mark. As jy nou regtig gaan kyk wat daai impak oor tyd was. As jy grafies gaan loer, dit is 'n negatiewe beweging. So ons kan dit nie ignoreer nie, maar die mark het herstel en daar's dus weer positiewe groei van daai punt af. So as jy gaan kyk na die verkiesing, moet 'n mens jouself regtig nie vasstaar teen die geraas en die korttermyn negatiewe sentiment nie. Jy praat van internasionale gebeure ook dat dit ook 'n effek het op hoe ons die mark ervaar hier in Suid-Afrika. En as mense verwys na batetoewysing binnelands, buitelands en dies meer. Is daar geleenthede waar dinge in Suid-Afrika dalk beter lyk? Wanneer daar 'n gebeurtenis byvoorbeeld in die buiteland is wat die markte daar negatief affekteer, hoe belangrik is daai binnelandse versus buitelandse bate toewysing? Is 'n baie groot vraag altyd wat ek kry as ek met mense gesels. En ek sê daar's soveel beleggingsmoontlikhede, soveel opsies, soveel keuses, soveel inligting wat na jou kant toe gegooi word op 'n daaglikse basis, soveel data wat moet verwerk word. Nou, waar begin 'n mens? So ek is 'n baie praktiese ou. En baie objektiewe ou. So jy begin met wat jy weet. Jy weet waar jy wil uitkom met jou beleggings. Jy weet wat jou plaaslike mark gedoen het die afgelope 5 of 10 jaar oor die algemeen. Jy weet wat jou internasionale markte gedoen het oor daai selfde tydperk. So jy weet ook dat die rentekoerse daar's 'n relatiewe kans dat rentekoerse gaan afgaan. So as jy al hierdie goed kompakteer en daarna vir jou beleggingsstrategie gaan formuleer, dan het jy nie eintlik 'n keuse, ek wil buiteland of plaaslik wil ek belê nie. Jy moet na hierdie wiskunde gaan kyk en vir jou 'n strategie bymekaar stel wat by jou doelwit gaan uitkom. So al die geraas uit die punt uit en gaan kyk objektief na die data. Dis nie net dat een van die opsies die enigste opsie is. Dis nie kompetisie met mekaar nie. Dis wat mense altyd het. Dis nie binnelands en of plaaslik en internasionaal kompeteer met mekaar nie. Dis jy moet altyd in jou portefeulje, jy moet diversifiseer. Hulle komplementeer, hulle vul mekaar aan. Korrek. Korrek. Wat van mense wat sê okay, ek gaan nou eers wag en kyk. Hoe voel jy oor daai wag en kyk strategie benadering van mense? Kyk, ek is 'n groot voorstander, jy moet tyd in die mark spandeer. So om dit reg, jou tydspreking reg te kry om die mark toe te tree is baie baie moeilik. So ek sal liewerste sê jy moet uit 'n strategiese oogpunt uit die mark jou bate allocasie doen en jy moet tyd in die mark spandeer om aan die kantlyn te wag.
jy gaan miskien 'n geleentheid wat oor jou pad kom, want daar is geleentheid as daar sulke wisselvalligheid is. Daar is geleentheid. Maar when there's blood in the streets, buy property. So, dis wat hulle sê. So, jy moet nie aan die kant sit nie. Daar's geleentheid wat nou gebeur. As jy nou geantwoord, koop 'n mop, het ons 'n ander gesprek gehad. Nee, dat is dan een gesprek. Jy praat baie oor onafhankelike advies. Maar hoe onafhankelijk is advies regtig in Suid-Afrika? So, ek sê, onafhankelike advies is, jy word nie gemotiveer of geforceer om 'n sekere fonds of 'n sekere produkverskaffer of 'n sekere rigting in te gaan nie. Jy is heeltemal onafhankelijk. Jy is daar so en jy gaan kyk wat die opsies is. En het gaan nie net vir wie jy werk nie, het gaan oor hoe jy dink ook. Jy kry mense wat verskriklik negatief is oor die land Suid-Afrika en wil net buitelands, alles moet net buiteland toe gaan. Dan kan jy aan die ander kant wat mense wat te patriotisch is of te min riskant is, dat hulle net plaaslik wil bly en nie buitelandse blootstelling nie. En ook nie alternatiewe nie, dat mense wil wegskram van alternatiewe. Daar is plek vir al hierdie bateklasse, jy moet dit net strategies reg beplan. En onafhankelike mense mee gesels, wat al deur die wiskunde gaan om seker te maak, jy kry die beste. Die slim mense. Hoe word privaat ekwiteit of die ekwiteit waarmee julle, jy weet, te doen kry, hoe word dit beïnvloed deur onsekere tye, onsekere markte? So, ons het nou gesien, sentiment is maar 'n drywer as dit kom by die geluiste omgewing. Dit is definitief, jy kan nie daarvan aan wegskram nie, maar alternatiewe op privaatmarkte word nie so sentiment gedrewe nie, dit word waarde gedrewe. Ek sê altyd, om 'n vergelyking te tref, as jou huis in die mark is, jy wil hom vir 1 miljoen rand verkoop. Die mark kan morgenoggend heeltemal plat duik, jou huis is nog steeds in die mark vir 1 miljoen rand. So, oor tyd, ja, mag dit dalk 'n effek hê, maar dit gaan nie morgenoggend 'n dadelike effek hê nie. So, privaat ekwiteit of privaat markte is nie so sentiment gedrewe op waardasie nie. So, wat 'n goeie ding is uit 'n stabiliteitsoogpunt uit. En as 'n mens dan nou daai stabiliteit vaarwel roep en jy neem risiko's. Ja. Mens kan altyd sê, luister, as jy nou risiko neem, moet jy weet, iemand gaan jou in die tannes kom. maar jy sê, mens moet beloon word. Definitief, dit is die kruks van die saak. Jy wil opbrengs hê, so jy neem risiko. Jy moet risiko neem, so jy wil opbrengs hê, al twee kante toe. En dit maak net 100% sin, as jy nou vat wat die beurs gedoen het die afgelope, plaaslike beurs gedoen het die afgelope 5 jaar. As jy net die inflasiesyfer klop en jy vat al die volatiliteit wat in die mark is, dan word jy mos nou nie vergoed vir die risiko wat jy vat nie. Ja. Selfde met jou alternatiewe ook. Jy kan nie 'n alternatiewe bateklas koop en dieselfde kry as wat jy met 'n staatseffekting kan nie. Jy moet beloon word vir dit. So, dit moet korreleer. Dit is baie, baie belangrik. Geef ons 'n voorbeeld. Rand sent, laat ons sien. So, as jy nou vat, weer eens die beurs, die afgelope 5 jaar gemiddeld, so net oor die 6% per jaar wat die beurs nou uiteengesit het. Alternatiewe het so amper 5% beter as dit gepresteer oor die algemeen. Is amper dubbel. So as jy 1 miljoen rand belê het, kry jy R50.000 per jaar beter opbrengs. Net die twee bateklas verskille. Oor 5 jaar is dit R250.000 enkelvoudig. As jy nou nog bietjie sommetjies maak, raak dit bietjie meer. Dis nou die vergoeding wat jy moet kry om bietjie risiko te vat. Die risiko's wat die mense nou daar vat, jy kan nou sê, luister, ek kom by een van die groot firmas, dan gaan hulle my in die markte insit, dan sê ek, okay. Ja. Maar wat gaan die onafhanklike adviseer vir my gee? Gee dit vir my meer toegang tot alternatiewe klasse? Die onafhanklikheid is vir my belangrike punt, weer eens, dat jy nie gemotiveer is om in 'n sekere rigting in te beweeg nie. Groot maatskappye, klein maatskappye, dit maak nie eintlik vir my veel in saak nie. Jy kan in 'n groot maatskappye onafhanklik in jou ook optree. Maar dit is die manier wat jy dink, dit is die manier wat jy navorsing doen en die manier wat jy gegun word om jou kliënte te adviseer om vir hulle by die beste punte uit te kry. Nou maar, nou hier is die vraag, nee, want niemand wil ooit die foon optel nie, want as ek die foon optel en jou bel vir advies, gaan dit my klaar baie kos. So, ons is baie goedkoop, koppie koffie, miskien 'n koekie. So nee, gratis, dis 'n gratis kuiertjie wat ons doen. Ons hou daarvan om die proses te volg. Ons wil eers leer ken wie is jy. Ons wil eers sien wie is die kliënt. Ons moet eintlik gaan kyk, wat is jou eintlike fisiese behoefte? Jy kan nie met 'n vooraf beplande ding daar aankom te sê, ek gaan hierdie produk verkoop nie. Miskien pas dit glad net nie by jou behoefte of by wat jy nodig het nie. So, dis waar, jy kan ons mense nou nie geld vra om te gaan kyk wat hulle nodig het nie. Jy moet nou eers deur die oefening gaan.
Frikkie, hoe maak een mens nou contact met een netwerk van onafhankelijke adviseurs? Wat doen een mens? So, jy sms die woord contact na 48422. Ons staan reg om seker te maak dat jylle die regte onafhankelijke advies gaan kry. Frikkie, baie dankie, dit klink interessant. Dank na plan. Dankie vir jou moeite vanmorgen. Dankie vir die inkom en dankie vir die duidelijkheid oor vir al die alternatieve. Een mens praat somtijds nie genoeg oor die alternatieve nie. Definitief. Nee, dit is een hoeksteen van wat ons altyd nodig het in ons portefeuilles. Want dit is, as jy gekyk na die laaste tyd, daai hoeksteen, jy weet al relatief wat met daai batesklas gaan gebeur. So, as jy gemaklik is dat daai eerste stukkie van jou portefeuille seker manier gaan reageer, dan die rest van die batesallokasie of die strategiese batesallokasie maak dit dan soveel makliker. Val dan net in plek. Baie dankie vir jou moeite so vroegoggend. Dankie vir jou. Dankie, Jen. Ja, dit was Frikkie van Loggenberg van IFSA. As jy meer van IFSA wil hoor en graag wil gesels, sms die woord kontak na 48422. SMS kos R1.50 bees en fees geld.